Dit was die splinternuwe musiekvideo en liedjie van Rigaan Brussow. Ja, Mielielande, en hy's vanmôre hier om bietjie oor die Mielielande met ons te gesels. Welkom. Dankie, Pieter, lekker om hier by julle te wees. Baie lekker soos altyd, man, en baie geluk met die lekker nuwe liedjie. Baie dankie. Dit was lekker geweest om te maak. Ja, so dis lekker om hier te wees. Dankie. Hoor jy, en jy vat mense terug net op dit wat saak maak vir jou ook, jy weet. Daai herinneringe, net die platteland en om net te leef en lief te hê en te wees. Ja, ek dink daar is baie om te waardeer, né? Nee? Mens kyk baie in, ek wil nie sê die verkeerde goeders vas nie, maar mens jaag iets en ek dink dit is baie keer nodig net vat 'n stapie terug, geniet dit, dans in 'n mielieland, doen bietjie, moenie net worry nie. Ja, so. Dit vat my terug. Ek kan onthou toe ek ook nog in die weermag was, dan het ou so jy het ook maar vroeg jou pas gekry en goed, dan toe sommer ook so in die pad. Ek kan nog onthou saam met een wat ek 'n lift gekry het. Hy was bevoorreg genoeg om dan 'n meisie te hê daai tyd. Maar hulle het sommer so gestop en ook iewers in die straat en in die pad gedans. Dis lekker. Partykeer moet 'n ou maar net dinge doen sonder om aan te dink. Daar's iets aan dit om onder die sterre te dans. Mens doen dit, man, met mense wat praat, hoor jy, het jy al ooit so gedans in die aand onder die sterre? So baie min mense het al. So ek dink mense moet dit probeer. As jy 'n mielieland sien, ja, wel, jy moet eers vir die boer vra. Trek bietjie af en gaan dans daar onder die sterre en kry daai gevoel. Maar dis ook die eenvoudige dingetjies wat altyd vir ou die meest memorable is, is dit nie waar nie? Ja, definitief, en daai goed is verniet. So ja. Die musiekvideo is ook baie nice. Ek meen, kom ons net een, die liedjie het jy nou min of meer gesê waar jy aan die gedagte gekom het. Vertel vir my van die musiekvideo ook. Less is more. So die musiekvideo is presies wat ons probeer doen het, om dit so na as moontlik te maak om in die mielieland te wees, maar ook net bietjie in te kleer. Ek hou van nice lig. So Donovan van Universal wat my vorige video ook gemaak het, hy doen magic met daai goeie. So lekker om saam met hom te werk. En dan het ons 'n company gekry van Klerksdorp, Brian van Stage Circuit, vra vir hom, hoor die ou, sou jy asseblief vir my net 'n paar bulb lights kom opsit in die mielies, net om daai warm tipe gevoel te gee. Hoorie, toe bring hy daar al die ligte. Het gelyk of waar 'n stadion gebou in die is. wêreld. So ons het regtig moeite gedoen. Daar's 'n ou in Parys ook wat hierdie ou Ford F150s oorbou. Waldo Prince. En ek vra vir hom, hoorie, kan ek asseblief een van jou uit 'n klomp van hierdie Ford bakkies? En toe sê hy vir my, hoorie, jy kan kies watter een gaan jy wil hê. Toe kies ons nou hier daai two-tone een. So dis regtig, dit is mense van ons gemeenskap af ook, jy weet, wat Hoe inkom en lekker. sê ons het nie mooi mielies gehad in daai tyd nie. Vra ek vir my buurman, hoorie, kan ons in jou land kom skiet en verstaan jy, dis almal wat bymekaar kom en Almal hierdie het ding net gemaak het. geondersteun. Ja, maar dit Ja, wys so, jy en mos dit was baie lekker. Dit was flippend koud geweest. Was baie koud, maar jou oë het geglinster, want daar was 'n spesiale dame mos nou saam met jou in die My verloofde Ronay, sy het gekom. Ek het vir haar gesê, hoor jy, ek het regtig nodig dat jy saam met my in die ding, en toe sê sy ja, sy sal saam met my daar kom dans. So ja, baie baie lekker experience geweest. Is sy ook 'n groot inspirasie vir jou wanneer dit by die musiek kom? Hoorie, vandat ek en sy uitgaan, is dit die enigste inspirasie. As jy elke liedjie van toe af, dis nou waar Plaaskat omtrent begin, is daar ietsie van haar in elke liewe een van die songs. So dit is nou, ja, ergens sal mens nou bietjie weer seker die tema moet verander. Of miskien hoef mens nie, maar dit mens skryf maar wat jy voel op daai stadium. Terwyl dit mos vir jou lekker is en terwyl dit vir jou werk. Sy ondersteun my ongelooflik baie. Dit help ongelooflik baie. En hierdie liedjie, wanneer word hy vrygestel? Vrydag. Ah, Ja, so die fyn. 17de kan mense hom gaan luister en gaan kyk. Ja. So môre is die groot dag. Baie baie dankie dat jy dit met ons kom deel het op hierdie donderdag. Dankie dat julle, ja, ek het gehoor hierso kan mense sneak peek kry van die jy sien, goeders. en ons het vir hom inderdaad. Dis so lekker. Luister, maar jy's nog steeds happy daar met die boerdery en die dinge ook en jou balans is net vir jou so lekker, Rigaan. Die balans is ongelooflik goed. Ek is regtig, dis genade dat jy albei van daai goeders kan doen. Om daar te kan bly is 'n ongelooflike voorreg om, jy weet, daar's baie goeders waardeur mens gaan op die plaas wat baie lekker is en goeders wat baie moeilik is. Maar ek dink dit leer mens baie, jy weet, om te volhard en so aan. So dis net genade. Ek sê elke dag dankie dat ek daar kan wees en musiek kan doen nog. Nou ek is baie bly jy het Mielielande met ons kom deel, want hierdie naweek is ek by die Vuur en Vlam plaaskuier in Bloemfontein. Dit klink baie Jy is met die lekker. volgende ene definitief daar saam Hoorie. met ons, maar glo jy vir my, jou liedjie gaan hard weer klink daar. Hoorie asseblief, dit sal great wees. Stuur vir my 'n video as jy hom speel. Ek gaan dit daarso. definitief doen. Baie dankie. En dan kom kuier ek vir jou op die plaas. Vir julle daar op die plaas. Rigaan Brussow met Mielielande. Kyk uit vir hom môre. En ja, hy gaan sommer lekker op al die speellyste verskyn. Dis natuurlik al van ons kant af. Onthou van ons hoogtepunte program môreoggend en dan ook as jy in die Bloemfontein omgewing is, kom maak 'n draai by ons Vuur en Vlam plaaskuier. Dis al van my en die res van die span. Ons hoop jy het 'n lekker dag en ook 'n lekker naweek. Ons sien vir mekaar weer. Lekker dag.